Julle sal ons volgende gast dalk erken van die gewilde televisieshow Au Pair Wars, waar die program die deelnemers op mekaar sit waar hulle beklei om te kyk wie kan die rykste kinders oppas. Dis amazing. Ek praat natuurlik van Simone Noordman. Baie welkom, Simone. Ek dacht gesê. Ja, ja, dis ons jou ken. Simone, baie welkom op die show. Baie dank, is baie lekker om te wees. Dit is 'n baie lekker bank. Dit is 'n lekker bank? Dit is 'n lekker bank. Wat julle nie weet nie is, julle kan om my vat. Julle twee moet beklei oor hom. Ons sny hom nie half deur. Sit jy hom net in 'n muur en dan kan jy. Goeie idee julle. Simone, jy is 'n actrice en jy sal 'n hele rukkie op die laan, sê hulle laat sien. Wat is jou plan met jou? Sal jy graag eendag wil direk en skryf ook, of sal jy voor die kameras bly? Dis 'n baie goeie vraag. Ek dink vir nou voor die kameras. Maar ek sal eendag baie graag wil direct en skryf. Ja, ek dink dit ek moet 'n bietjie werk aan die selfdissipline om die skryf te laat gebeur. So ek wil graag by jou hoor. Wouer, hoe skryf mense? Waar kry jy die dissipline? Dit gaan 'n baie kort gesprek. Is dit? Nee, ja, ek dink dit is baie lekker. Ja, dis awesome. Ek dis baie interessant om sien Angelina Jolie wat actrice is, het nou like 'n Oscar nominated movie direk. So dis awesome. Ek dink meer en meer mense gaan dit in hierdie kant sien. Jy is iemand wat baie betrokke is met welsynswerk, jy is betrokke in Durban met die Live Village en so aan. Is dit iets wat jy voel, mense met invloed en akteurs op die kant, denk jy hulle mismoede doen, denk jy? Ja, dit is 'n interessante vraag, want ek denk dit het twee kante. So ek denk, as jy dit doen om soos aan jou image te werk of mense te beïndruk, dan gaan hulle onmiddellik sien jy's fake. Mense kan sien as jy hard daarin is of nie. Maar aan die ander kant voel ek dat jy 'n platform gekry het vir 'n rede en ja, as mense daarby kan baat, dis baie leeg om hierdie platform te hê en dit vir jouself te doen, voel ek. Ja. Komedie in Suid-Afrika, wat is jou eerlike opinie? Het is laat, jy kan sê wat jy wil. Maar wat denk jy, wat koort ons land? Oké. Ek gaan nou nie rolle kry in enige komiese finansie. As jy nie eerlik is. Ja. Bouer, ek dink komedie, ek dink die regisseurs in Suid-Afrika, nie toerist, want ek meen ons baie progressie, maar ek denk, vertrou nie die gehoor nie, so hulle wil die komedie spoonfeed en probeer het uitdruk, so pysie, wat nie ryp is nie, so dan kom maar aan nie lekker goedies uit nie. Ek sê, maar jy het gesê, dit is laat aan, so. Maar in geval so, en ek denk, hulle onderskat die gehoor, so dit word nie subtiel gegeen nie, dan word nie op draaiboeke of karakterontwikkeling gefokus nie. So ek denk aan The Office, waar die karakter so goed gevorm is, is random awkward mense, en jy sit hulle saam en komedie gebeur. So, ek denk die groot ding is, komedie word nie ge-underplay nie, en dis wat komedie snaaks maak. Jy moet nie probeer snaaks, jy moet nie probeer snaaks wees nie, want dan gaan jy nie snaaks wees nie. Nee, dit moet echt wees, dit moet normaal wees. Helene Trieter het gesê, komedie is die moeilikste genre, want nie allemaal lag oor die selfde goed nie, maar allemaal huil oor die selfde goed, dis ook om drama so maak is. En dan gaan we bij albei hoor, Annie. Suid-Afrika is klein, daar is net soveel TV-shows en films wat wij so celebs en die hele fame ding. Gloe jylle in dit? Denk jylle dit bestaan? Of denk jy met rarig malwees om die bieke fame wat jy het kop te vat in ons land? Jy kan soms begin, Jani. Ek persoonlik denk, en ek het het al vir een paar mense gesê, as jy wil famous wees, is jy in verkeerde land. Ek denk fame in Suid-Afrika is een mythe. Denk jy is bevoorreg om te doen wat jy doen en dat mense jou erken op straat en dankbaar is vir wat jy vir hulle elke hand gee in hulle sitkamers. So ek denk, nee, fame was nog nooit vir my, dit is nie hoekom ek hier is nie, ek wil stories vertel en ek wil mense sy aand of sy dag maak as hulle theater kom kyk of TV kom kyk. Ja, baie cool. Ek denk, so self-entitlement is so een lelike ding. En ja, ek denk net fame, soos wat jy ons kom stel toe en jy leer lines en jy sê dit, ek red nie levens nie, ek het nie 8 jaar geswat om verstaan, ek denk net, mens moet dit in perspektief sit. Net omdat jy groot gehoor het, beteken nie dat jy belangriker is as ander mens nie. Maar dit gebeur makkelijk, dat het na mense kop toe gaan. Seepies is van die grootste genres in ons land. Wat denk jy, maak het so belangrijk? En wat is wat mense so van hou van een seepie? Ek denk, het is een familieding. Dat dit soos een gesinstyd is. Wat anders het jy om te doen as jy kos eet, ek weet nie, nee, ek gram. Facebook, Twitter. Ek weet nie. So, ek denk dit is maar ontvluchting. Dit is soos om deel te raak van ander mense alledaagse goeders en issues. Maar is lekker om na ander mense issues te kyk as my eie. Ja, verseker. Dit kom ek seepies kyk. Kom ek Sevenland kyk. Ek kyk Sevenland. Kyk hier die liefde. Het ons nou net hier so. Het ons nou net twee seepies dat trouw hier so. Sevende land. Shotgun. Baie dankie Anne en Simone. Ons chat dan verder met julle. Dit was awesome om julle hier te gehad het. Julle is stunning mense. Ek het die woord stunning gebruik, jy is reg.